Hierdie is Insig, die program waar ons 'n diepte studie uit Gods woord uit doen. Ek is Morney Furstenburg en ek welkom julle weer eens by nog 'n program waar ons 'n bietjie uit Gods woord uit gaan gesels. Vandag se onderwerp is verbondsgeloof, die geloof wat ons in die verbond moet hê. Om hierdie onderwerp te bespreek, gaan ons kyk na hoe word ons gered? Word ons deur ons dade gered of word ons deur geloof gered? Of werk die twee hand aan hand? Ons gaan ook kyk na hoe ons losgekoop word deur die bloed van Christus. En dat dit net sy bloed is wat elkeen van ons kan loskoop van 'n lewe van sonde. Ons gaan kyk na verbond, die verbondsgeloof van Abraham, want hy is een van die manne wat ons in die skrif lees, wat 'n geloof gehad het en wat 'n vriend van God genoem was. Dan gaan ons kyk na die geloof in God se beloftes. Een ek het nodig om in God se beloftes te glo en 'n deel van ons eie beloftes te maak. Vandag weer eens in die ateljee het ons vir Renay Furstenburg, spreker direkteur van Kompas Pastorale Bedieninge, en saam met haar het ons weer eens vir Pierre Nieuw, die leraar van die Cordonia streek en spreker direkteur van Infra Media Ministries. Ons wil tog vir die vra om te subscribe by Insig, gaan na ons webtuiste toe, sit die notifikasies aan en deel, share asseblief hierdie video's met u vriende en familie. Baie welkom Renay, baie welkom Pierre, dis weer eens lekker om julle in die ateljee vandag te hê. En ons onderwerp waarna ons gaan kyk is verbondsgeloof. Met ander woorde die geloof wat spruit uit die verbond met God uit. En dit is vir ons 'n baie interessante onderwerp. Ons het al vir weke nou gestudeer in die verbond. En wat is daar wat ons kan kry uit die verbond uit? Dis 'n vinnige opsomming. Enige een van julle twee. Ek dink die groot ding wat vir my baie opvallend was, is dat ons deur die verbondstudie gaan en al die verskillende verbonde wat die Here vir sy volk gegee het, dat elke een van daai verbond is letterlik net 'n is dieselfde as die vorige een met dalk 'n stukkie bygesit, maar dit is dat hy reg deurvoer deur die geskiedenis, maar op die einde van die dag is dit presies dieselfde verbond wat eerste gegee is in die tyd van Eden. En dit was my baie opvallend gewees deur hierdie studies. Ja. Ek dink of seker sê ek hoop dat wanneer ons mense deur al hierdie verbondstudies gewerk het, dat hulle soos ek sou agterkom dat hierdie verbond is 'n plan van verlossing. Amen. Dit is die verbond. As jy wil weet wat is die verbond wat die Here aangaan het, dit was die plan van verlossing. Reg in die begin het die mensdom geval. Die Here het 'n verbond gesluit en gesê ek sal julle terugbring. Ek sal die skade wat herstel is, sal ek regmaak. En daardie verbond het hy deurgevoer, of ons nou by Abraham kom, of ons by Noag was, of ons by die kruisiging van die Here kom, waar die eerste helfte van die verbond klaar afgehandel is. Alles is dieselfde missie van die Here om sy volk te red van ewige verderf. So ons het daardie pragtige belofte en alles is gebaseer op sy liefde vir ons. Die 10 gebooie is gebaseer op sy liefde vir ons. So dis alles hierdie reddingsplan. Amen. So as jy die woord verbond hoor, dink reddingsplan. Ja. So die verbond is gelykstaan aan die reddingsplan. Amen. En nou vandag kom ons by die gedeelte wat vir ons sê die verbondsgeloof. Met ander woorde, ons moet dit nou begin uitleef. Lewe. En een van ons eerste punte waarna ons kyk oor, dis 'n baie belangrike vraag daai. Hoe word ons gered? Nou wanneer ons kyk na Efesiërs 2 vers 8 tot 10 en ek gaan dit vir julle lees en dit sê, want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit julleself nie, dit is die gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. En dan vers 10 sê, want ons is sy maaksels geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei sodat ons daarin kan wandel. Nou dit is baie bekende verse hierdie wat ons het. Maar baie keer dink mense
hierdie Efesiërs 2 vers 8 tot 10, dat ons uit geloof gered word, net op die Nieuwe Testament van toepassing was. Ja. Wat sal jy vir mense sê, as hulle met daai redenasie nie toe kom weer? Nee, ek definitief sal ek nie sê, dis net op die Nieuwe Testamentiese mense van toepassing nie. Want as jy kan kyk, dan deur die geskiedenis, as ons kyk na van die ander Bybelkarakters, en ek dink verder in die studie gaan ons na een kyk, na Abraham, maar daar was elke keer een geloofsbesluit, een leven wat hy saam met God moes gelewe het. En ek dink selfs vir ons vandag, as jy nie daar die paaikie en daar die geloofspaaikie met die Here stap nie, dan, hoe kan jy deel hê aan die verbond? Ek bedoel, om deel te van die geboorte met die geloof in Christus hê, en jy moet in Christus wandel. Baie keer kan ons hierdie ene ook, een bietjie uit context wat ons sê, is net geloof, maar dit is absoluut, ek dink hierdie vers praat van 'n lewenswyse. Dis reg, so ek het nou in Engelse woord gebruik, maar it's a package deal. It's a package deal, ja. Dit wat die Here vir ons gee, verwag dat daar in ons sekere voorwaardes is, dat ons moet nakom. Dus ons nou deel dat die voorbeeld van 'n contract gebruik het. Enige contract het sy T's en C's, het sy voorwaardes, sy contractuele vereistes. Dit wat die Here van ons vereist, is so prachtig, waar hy sê, hou my gebooie, bly in my insettinge. So daar is definitief, en ek hou van die woord lewensstyl, ja, wat jy gebruik het. In ander woorde, die dag wanneer ek myself sien as 'n verbondskind, dan beteken dit daarmee saamkom 'n sekere rigting wat ek my lewe moet laat inslaan. En is baie mooi, want onthou, ons het nou deur die verbond gegaan, en die verbond in die Ou Testament, het ons gesien, is nie anders te, is die Ou Verbond, is dieselfde as die Nuwe Verbond. Ja. Daar sit 'n bietjie meer uitgebrei. Met ander woorde, die wat uit genade is julle gered, ja, dit het getel in die nuwe, want is deel van die nuwe verbond, maar is ook deel van die ou verbond. Met ander woorde, ons word nog steeds gered die op dieselfde manier. Die een was net 'n teebeeld van die ander ene, van die nuwe verbond was, nou sit in ons harte en dis Christus wat gesterf het, en in die ou verbond was het op kliptafels geskryf gewees, en dit was die bokke en die beeste en die skape se bloed wat moes gevloei het. Ja, en ek dink hierdie vraag sprei daar uit waar daar's baie hierdie denkwyse wat sê die Ou Testament, hulle het wetties gelewe. Hulle het seker wel dit gehoor. Hulle het wetties gelewe. Ons lewe nie nou in wetties nie, ons lewe nou uit genade. En ek dink dit is ietsie wat deur hierdie studie uit verbond het uitvoer baie mooi duidelik uitgewys het, dat ja, die Here het die wet vir hulle gegee, maar hoekom het die Here die wet vir hulle gegee? Want hulle het nie meer geweet hoe om in die geloof met Christus te wandel nie, om met God te wandel nie, en hulle moes dit weer eens leer. So op die einde van die dag, dink ek, ons het so 'n bietjie van 'n voordeel. Ons het ook 'n voordeel, maar ek dink soveel soos wat hulle dit verdraai het, verdraai ons dit ook. Correct. Want regtig waar, as jy mooi daaraan kyk, die enigste, kan ek nou maar sê, contractuele voorwaardes in hierdie verbond, is dat die Here sê, hou asseblief my gebooie. Ja. Wees vir my lief en hou my gebooie. Correct. En dit is so eenvoudig soos wat dit klink. Ja. Skies dat ek het so stel. Ek weet nie, ook om ons allerhande snaakse extra reëls en regulasies in ons geloof wil bylas, of wat ons wil extra bysit om te dink, maar dit kan nie so eenvoudig wees. Die verwag die Here net hierdie mooi gefokuste lewensstyl van my. Met ander woorde, 'n lewe wat getuig van die een vir wie ek lief het, wat die verbond met my aangaan. Dit is wat die Here, kan ek het so stel, dit is wat van die Here van jou verwag. Dat jy 'n lewe lei wat getuig van die een wie se verbond jy aanvaar het as koning en heer oor jou lewe. Dit is waarop het neerkom. So, as ons nou kyk, en ek weet, René, Paulus is een van die skrywers in die Bybel waarvan jy baie hou. Nou, Paulus het baie goeie geskrywe, en hy maak ook sekere stellings oor verlossing. Kan jy bietjie vir ons 'n bietjie daar iets uitbring wat hy daar vir ons vertel van verlossing? Ja, ek dink ons lees eerste Galasiërs 2 vers 20 en 21. Dit sê die volgende: ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Vers 21 sê: ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterwe. Ek dink nie, ek weet ook Paulus klink soms asof hy geweldig deur mekaar skryf, en mens moet net sy woord, sy sinne so in lettergreep amper sê opbreek. Jy moet in sulke stukke parte lees om te verstaan wat hy sê het. Wat hy basies sê is, luister,
ek het my sondige lewe saam met Christus gekruisig. Met ander woorde, my sonde is aan die kruis genaal en ek aanvaar Christus se soenoffer vir my sonde. So ek kan nie nou, nadat die Here vir my gesterf het aan die kruis, 'n lewe vorentoe lei wat nog besmet is met daardie sonde nie, want die Here het dan daarvoor gesterf. So my lewe is afgelê. Daardie verlossing het ek my eie gemaak en nou moet ek 'n lewe leef wat vry is van hierdie impak wat sonde op die vleeslike lewe het. Is dit maklik? Wel, tot ou Paulus sê vir ons, dit is nie maklik nie. En wat hy baie mooi sê is, as ek nou gedink het, om slaafs die wet te probeer hou, sonder dat ek my onder die genade, die liefde en die barmhartigheid van die Here neersit, dan verloor ek die punt van hierdie hele ding. Ja. Kan ek maar sê, ons sit ons die pot mis. Want op die ander nie daar kom dit daarop neer. Ek aanvaar die Here se soendood aan die kruis, maar ek aanvaar nie die genadegawe van verlossing, deurdat hy gesê het, deur sy Heilige Gees sal hy my lewe verryk, en sy wet op my hart skryf. Met ander woorde, hy sal my lei in volle besef van wat is reg en wat is verkeerd. Hy sal elke daad en tree van my lei. Ek wil nie daai gedeelte hê nie. Ek sal 'n wet aan mekaar flaans waarin ek voel ek sal die Here probeer beïndruk met hoe ek dink hy gedien moet word. Maar die Here het 'n manier hoe hy gedien moet word. En nie een van ons kan die Here, en dit sê Paulus vir ons hier, so leef dat ons verlossing verdien nie. Dit is seker eintlik maar wat hy hier. Met ander woorde, soos jy nou sê, Paulus sê vir ons kan nie hy verlossing verdien nie, dit is 'n gawe van God. Yes, en baie keer sit ons dit in ons agterkop. Ja, ons weet dit is 'n gawe van God, maar ek moet nog steeds iets goed doen. Ja. Ek vra gewoonlik vir die mense, wat is daar wat ek meer kan doen dat God my meer kan lief hê? En die antwoord is niks. Wat is daar wat ek kan doen wat God my minder kan lief hê? Die antwoord is ook niks. Hy het jou lief. Ja. Die probleem is net, ons moet sy soendood, wat hy vir ons gegee het, moet ons aanvaar. Ek dink die hele probleem met gedrag. En dan begin ons daar volgens lewe. Ja, ek dink wel net daar ingooi, ek hou nie die 10 gebooie omdat ek gered wil word nie, ek hou die 10 gebooie omdat ek gered is. Amen. Met ander woorde, die 10 gebooie wat ek onderhou, daar die morele waardes wat in my lewe bespeerbaar is omdat ek 'n lewe lei tot voorbeeld van die karakter van Jesus Christus. So dis 'n uitvloeisel van my geloof. Dis nie omdat ek probeer om gered te word daardeur nie. So as ons nou verder gaan, nou kom Paulus en hy het baie goeie geskryf. en wat word bedoel met die uitdrukking, Peter, ek wil dit nou vir jou gooi, wat word bedoel met die uitdrukking om te roem in die kruis van ons Here Jesus Christus volgens Galasiërs 6 vers 14, wat hy daar sê, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Wat bedoel hy? Wel, as mens nou eintlik wil 'n bietjie uitvind, moet jy so 'n bietjie in die konteks gaan lees wat hy praat, en as jy net so 'n paar versies voor het lees, in vers 13, dan kyk jy uit dat hulle begin daarso praat oor besnydenis. En dit was die teken wat die Jode gehad het, en ons weet om te wys dat jy deel is van die verbond volk, ja. Want dit was ietsie wat vir Abraham gesê was, maar ons weet dat daai tipe rituele is nou nie meer daar in plek nie, en wat nou gebeur het is, die Engelse woord is die Judaizers, ek weet nie of julle van hulle gehoor, Judeers, gaan ons dit, ek die Afrikaans, ek sal hem nog die Judeers, ok, wat gegaan het en al die werk wat Paulus gedoen het probeer wen het met hierdie ding van dade, en hy moes jy moet dit nog steeds doen om deel te kan hê, anders is jy nie 'n Christen nie, is jy nie 'n Jood nie, is jy nie 'n volgeling van vir God nie, is jy nie deel van die verbond nie. So hierso in die gedeelte praat hy en hy sê hierso, mag ek in niks alles roem behalwe in die kruis nie. So as jy al hierdie dinge doen, maar jy is nie in die kruis nie. Ek weet nie wat ek wees wat my verlossing bewerkstellig het nie. Dis omdat Christus vir my in die kruis gesterf het, punt amen. So as jy alles doen wat reg is, perfekte lewens, maar jy is nie in Christus nie, kan jy nog steeds verlore gaan.
Nou sê ek nie, jy moet nou mooi sê, ek sê nou nie, wees in Christus, maar moet niks anders te doen nie. Maar dis ook om ek wees sê, dit moet een levensstijl wees, dit moet wees, ek moet in Christus wees, ek moet in die kruis roem, alles wat ek doen, doen ek tot die beste van my vermoë en tot die wil van God. En ek denk dit is wat Paulus hier so beteken, dat alles in die kruis geroem moet word, dat alles wat ek doen, alles wat ek sê, word dan, verwijs daarna en dis waar toe ek roem, het wijs nie aan myself nie. So, Paulus wijs hier vir ons, ons moet in die kruis roem. Amen. En die ding wat ons in die kruis moet roem, is om in die losprys, wat Christus vir ons betaal het, soos gekoop dier die bloed van Christus, daai losprys wat hy betaal het, daarin moet ons roem en dankie sê vir die prys wat betaal is. Ja. Nou as ons nou verder kyk, en ons kyk na 1 Petrus 1 vers 18, dan sê dit daar vir ons, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge silwer of goud losgekoop is, uit julle ydle lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van een lam, sonder gebrek en vlekkeloos. Nou, hy sê ons is losgekoop. Waarvan is ons losgekoop? Wel, van die verdoemenis van sonde. Want onthou, die Bybel sê nog steeds vir ons, die loon van die sonde is die dood. Met die sonde het daar die scheiding gekom tussen ons en God die Vader. En dit is natuurlijk weer waar ons terugkom by die prachtige voorbeeld van die tabernakel. Daar was een gordijn tussen die heilige en die allerheiligste gedeelte. En geen mens kon na die allerheiligste wat ingaan, waar die troonkamer van God self voorgestel het, die afbeelding daarvan was, behalwe dat die hoofpriester toegelaat was om het eenmaal een jaar te doen nie. In die woorde, die ander mense het nie toegang gehad tot die troonkamer van God die Vader, nie, daar moes een middelaar wees, en dit is as gevolg van die verdoemenis van sonde. So die oomblik toe die Heere vir ons gesterf het aan die kruis, hy ons onthou dat daar die gordijn het geskeer van bo tot onder, en ewe skielik was die allerheiligste oop vir allemaal om te sien, en daar die scheiding wat sonde gebring het tussen ons en die troonkamer van God was weg. En die doel van een aardse tussenganger was nou weg. Ons het nie meer een hoofpriester nodig gehad nie, want Jesus Christus was nou ons hoofpriester, wat self tot in die troonkamer gegaan het, en ons saak voor sy Vader beredder het. So dit, hierdie verdoemenis wat die slavernij van sonde gebring het, is baie duur voorbetaal. Dit het die Seun van die Almagtige se bloed gekos, om jou en my vry te kom. Om die losprys te betaal. Met ander woorde, as jy dink aan 'n losprys, dan dink jy aan iemand hou iemand gijselaar. Ja, ja. So en die sonde hou ons gijselaar. Ja. Ja. Om nie verlossing te kan kry nie. Nou, hoe maak die kosbare bloed van Jesus ons vry van die slavernij van sonde? Kom ons lees 3 verse, voordat ons gesels daar. Kom ons lees eers Johannes 8 vers 36, vir ons daar. En as die seun julle dan vry gemaak het, sal julle waarlik vry wees. Amen. Jy weet, dis nogal een woord wat baie rondgegooi word, vir al my generatie hier, so allemaal wil vry wees, allemaal wil vry wees van alles af. Maar die grootste vrymaking wat ons ooit gehad het, is die vrymaking van sonde. En dit het ons vry gemaak van die invloed en van die verskoning van die impak wat Satan op jou lewe het. Ons kan nie meer sê, ons het nou daai verskoning. Ons kan nie op al die skuld gee nie. Ons is dier losgekoop. Ons staan onder die vaandel van God. Amen. Ons staan nie onder die vaandel van die Vader van alle leens nie. Nee. Ok, en kom ons lees Romeine 6 vers 23, want dit is een wat ek nou verwys het net, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Jesus Christus ons Here. Ek bedoel, dit is self van selfsprekend. Amen. As jy nie onder die genade van die Here staan nie, sal die loon van die sonde, die dood, die ewige dood wees wat ons sal sterf. En die derde enetjie, Hebreërs 9 vers 22 sê, en byna alles word met bloed gereinig, volgens die wet, en sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Met ander woorde, die kostbare bloed wat Jesus Christus vir ons gestort het, wat ons vrygekoop het van slavernij, was die enigste prys betaalbaar. Ja. Wat waardevol genoeg was, kan ek amper sê in die oog van die heelal, kosbaar genoeg was,
wat zou werken om ons te red van zonde. Wat ons zou kon ruk uit die vader van alle leense hande uit. En wat ons zou kon herstel als die volk van die Almachtige. So daar die prijs is betaal, daar die loon van die sonde is die dood. Die prijs is betaal wat in bloed betaal is, is een baie, baie dier prijs. Al wat dan op die einde van die dag oorblij is, dat ek en jy dit aanvaar en levens begint lei, wat getuig van die een verbondskind. Reg, so oké, okay, dit is een hele mond vol. So wanneer ons nou kyk, so Christus' bloed het vir ons betaal. En daar is net een bloed wat vir al die sondes kan betaal, en dit is die een wat geskape het, maar die een wat ook een mens was. Ja, ja. Wat hy soos ons kan sterwe, maar dat hy ook vir ons kan vergewe. En dit is hoe ons losgekoop word. So die geïnspireerde getuienis van die apostel Johannes, in 1 Johannes 5 vers 11 tot 13, en ek gaan dit daar op die skerm vir ons gooi, dit sê, en dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het. En die lewe is in sy seun. Soos die ewige lewe in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. En dan gaan hy verder en sê, en dit het ek geskryf aan julle wat glo in die naam van die seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die seun van God. Nou wanneer ons nou hier kyk, dan beweer dit vir ons wanneer ons die seun van God het, ons lewe het. Wat word daarmee bedoel? As ons die seun het, het ons die lewe. Want dis wat die verse nou vir ons sê. Hoe het ek die seun? Dis 'n interessante vraag. En as ek wil terugvat, dan kan ons blaai gou na Johannes, nie eerste Johannes nie, Johannes 3 vers 36. En dit sê, hy wat in die seun glo, het die ewige lewe, maar hy wat die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die troon van God, die toorn van God bly op hom. Ek dink daai vers is vanselfsprekend. Ek dink dat hy verduidelik dit baie mooi. So met ander woorde, die seun van God om hom te hê is ook om gehoorsaam te wees, om saam met hom te wandel. Nou, dis hoekom ek dink hierdie verbondstudie eintlik so belangrik is, want waar moet ek gehoorsaam wees op die einde van die dag? Dis die T's en C's. Die T's en C's. Ongelukkig, daar is terms and conditions. Maar weer eens, dit is hoe ek lewe, wat ek doen, hoe ek ander mense behandel. Al daardie dingetjies, ek sê nie, dis deur die werkie, maar omdat ek God lief het, omdat ek in sy naam moet wees, doen ek daardie dinge. En ek doen dit uit liefde. En ek dink dis wat die groot punt moet wees, ons moet die seun glo, hom gehoorsaam, uit liefde. Ek wil toch sê, ons moet Jakobus inbring, by hierdie hele concept. En amen. Jakobus moet jy gaan lees, ek wil amper sê, gaan jy sit en lees die hele Jakobus, want hy is toch so kort, maar so vol pitkos, maar focus net bietjie op Jakobus hoofstuk 2, vanaf vers 14, en die opskrif daarvan is die nutteloosheid van geloof sonder werke. Ja. Ons kan net vers 20 aanhaal wat sê, maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is. En dan haal hy vir Abraham aan. En hy sê, Abraham is ons vader, nie die werke geregverdig, maar toe hy sy seun op die altaar geoffer het nie. Op die einde van die dag gaan dit daar oor, dat een verbondskind, kom ons terug na jou woord toe, het een levensstyl wat getuig van sy liefde en sy respek vir Christus. En ek hoop so dat as ons hierdie verbondstudies afgehandel het, dat dit nou een waarheid is wat sal vaststaan in elkeen van ons en in ons kykers, is dat sonder my, as my lewe nie getuig van my geloof nie, het ek 'n dooie geloof. Correct. Met ander woorde, my werke bring my nie in die hemel in nie, maar my werke is 'n getuienis van Christus. So as my werke krom en skeef en lelik is, dan bring ek 'n vals beeld van die Here aan die wêreld. Dit is 'n lastering teenoor God. En ek dink dis hoekom Paulus so mooi skryf oor die vrugte wat ons moet dra. Dit wat ons wys op die einde van die dag. En ek dink dis hoekom ons moenie die ding verwar om te sê ek kan nou net 'n lewe lei soos ek wil nie. Want ek is nou onder genade. Daar moet iets wees wat my lewe verander, want hoe kan ek in Christus wees en nog steeds lelike dinge doen?
as jy hoor wat ek sê, want op die einde van die dag is dit net Christus se bloed wat ons nou al gelees het, wat my skoon was, wat my lewe verander. Hey, so ons is 'n bietjie verder gaan en nou gaan ons kyk 'n bietjie na die geloof wat Abraham gehad het. Nou wanneer ons na Abraham kyk, dan is daar baie stories wat ons kan onthou van Abraham. En een van hulle wat vir ons baie uitstaan is byvoorbeeld as ons dink aan Abraham en ons dink aan sy geloof, dan dink ons hy en Isak en hulle moes na die berg Moria toe gaan om geoffer te word. Maar wanneer ons kyk na Abraham en ons kyk na sy verbondsgeloof, dan is een van die verse wat ek wil uitbring vir ons Genesis 15 vers 6 en dit sê en hy het in die Here geglo. En hy, dit is nou God, het hom dit tot geregtigheid gereken. Ja. Nou wat beteken dit? Hy het in die Here geglo en die Here het dit hom tot geregtigheid gereken. Want ek meen dis ja. Maar op die einde van die dag, as ek dit nou so sê, dan as jy ook na Hebreërs 11 gaan lees, want ons weet daai die geloofshelde is Abraham hier genoem ek dink die presiese woord is een vir wie hy lief is of iets soos dit is hoe hy ly. Maar Abraham se lewe het gewys dat hy in God glo. Sy lewe het dit gewys, sy dade het dit gewys. Ek bedoel as jy vir my gesê het soos wat hy 'n ryk man was wat hierdie groot lande gehad het wat vol ek wou amper sê Dit was goed geweest. Hy wou nie geskryf het nie. Here sê vir hom, maar jy moet trek. Los als en trek. Los, trek. Dinge gaan goed in ons lewens en gaan as Here so sê, gaan ons trek. Hy het God eerste gesit, hy het getrek. En ons weet dat in daardie trek is dit basies die verbond wat die Here met hom gesluit het en het ons vandag toe nog steeds deel in daardie verbond. Maar dit is sy gehoorsaamheid en keer op keer deur sy lewenspaadjie het hy die Here gevolg, gekies, selfs teen wat ons as menslik kon gedink het, ja, dit was dalk 'n dom besluit. Simpel besluit. Hoekom het jy so iets gedoen? Hierdie teksvers word natuurlik herhaal in Jakobus en ek wil hom graag vir julle lees want daar's 'n stukkie in die agterkant in. Johannes Jakobus 2 vanaf vers 33 sê: En die skrif is vervul wat gesê het en Abraham het in God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken en dan hierdie pragtige woorde en hy is 'n vriend van God. Vriend van God as die woord. Ja, dit is my verskriklik mooi. Dat Here sê wanneer jy jou geloof in hom sit om te sê, weet jy, ek moet ons weet dat dit is wat jy sê. Die dag as jy sê Here, hier is ek. Ja. Ek gee my aan U oor. En die Here sê trek, hy sê is fyn, hier gaan ek trek. Hierdie kant toe gaan ek nou en ek is by en ek hou by die Here by. Dat wanneer jy vir jou so onder die Here se vlerk insit en jou vertroue so volledig in hom plaas. Dat die hemel sien jou as 'n vriend van God. Ja, dit is daarom. Dit is baie mooi. So ons het al gekyk na Abraham en ons gesien dat die Here sy geloof, sy gehoorsaamheid tot geregtigheid gereken het. Maar ek wonder nou, hy het nie net altyd geloof gehad nie. Hy het baie keer aan ongeloof ook in die Here gehad. En is daar dalk een van daai voorbeelde wat jy vir ons kan uitdaag? Ek gaan net een woord sê en almal sal weet. Hagar. Hagar. En die verskriklike verrykende gevolge waarvoor ons nog tot vandag die gevolge van dra en tot die hedendaagse lewe. So weet jy, ja, Abraham het geval en Abraham met tye het hy sy volle geloof in die Here nie geplaas nie. Ja. En hy het baie baie duur betaal daarvoor. En daar was baie hartseer in sy lewe en daardie tyd ek en jy gaan presies dieselfde deur. Ja. Maar jy het so pragtige sê ding waarin jy altyd sê jy moet net een keer meer opstaan as wat jy val. Amen. En ek dink dit is wat ou Abraham gered het. Ja. Die feit dat hy elke keer opgestaan het, vergifnis gevra het en aangegaan het. En die mooi ding is ook, ekskuus Peer, die mooi ding is ook daarin dat dit wys vir ons dat God wanneer jy na hom toe kom, al het jy geval, dan laat hy jou weer opstaan. Ek is getrou en regverdig. En jy is steeds my vriend, ja. Ek is getrou en regverdig om weer sondes te vergewe. Dit is vir my so mooi, dat selfs die foute wat hy gemaakt het, wat ons nie perfek is nie, want ons Christen is nie perfek nie, maar selfs die foute wat hy gemaakt het, in Jakobus, wat jare later geskryf is, word hy nog steeds verwys as 'n vriend. Van God, amen. Ja. Oh, wonderlik. So, nou kon ons kyk, nou sien en sê, So watter belangrike lesse kry ons uit die lewe
van Abraham, ons het nog gezien daar van Hagar, wat sy vir ons net een woord gegeet, en ons allemaal woord te weet wat dit beteken. Ja. Maar wat sy ander lesse kry ons daai Peer? Kom ons blaai na Romeine 4 vers 1 tot 5. Paulus gee so klein bietjie opsommingkie vir ons, maar kom ons lees dit gou saam. Wat sal ons dan sê? Het Abraham ons vader na die vlees verkry? Want as Abraham uit die werke geregverdig is, het hy iets om op te roem, maar nie teenoor God nie? Want wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken, maar aan hom wat werk, word die loon nie na guns toegereken nie, maar na verdienste. En vers 5, aan hom echter wat nie werk nie, maar glo in hom wat die goddelose regverdig, word sy geloof tot geregtigheid gereken. Ja, dat is een verskeie mond vol hierdie. Het is, en het is baie concepte nou aan hierdie. En het klink ook so bykie dubbelsinnig as ek het nou so kan sê. Maar dat is typische Paulus skryf. So. Dit is, hy houde van dit die mekaar skryf. Maar ek denk basis vir het op neerkom. Abraham het in God geglo. Amen. En omdat hy in God geglo het, het hy ook God gehoorsaam. Gehoorsaam. Want jy kan nie glo en nie gehoorsaam nie. Correct. En jy kan het sien uit Abraham's leven. Hy het, sy dade het gedoen volgens wat God's wil was. Ek bedoel, jy, om Isaac daar teen die berg op te geneem het. Om al sy goeders, sy plaas, alles achter te los, om te gaan wat die Here gesê het. Op die einde van die dag het sy dade sy geloof bevestig. Daar sy. So hoe kan ons seker wees dat ons dan nou een levende geloof het? Ek ben, Abraham het nou geloof en hy het nou levende. Hoe kan ons seker wees? Ons sê ons glo in die Here. Ja. Maar hoe weet ons ons het een levende geloof? Wel, ek kan seker net op die einde dag sê wat hy bevestig my dade my geloof. Ja. Dat wat Tannie nog gelees het in Jakobus. Kom ons lees Jakobus 2 vers 17 en 18 sê, net so is ek die geloof, as het geen werke het nie en op zichzelf toon. Maar iemand sal sê, jy die geloof en ek die werke, toon my uit jou geloof, uit jou geloof uit jou werke en ek sal uit my werke my geloof vir jou toon. Met ander woorde, die twee kan nie van mekaar geskei word nie. Ons het een spreekwoord wat sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. So op die einde van die dag, dit wat toch maar my hart van vol is, of ek nou met die mond belei wat ek glo, as my hart nie saam met my mond is nie, van wat my verstand is nie, gaan dit wat ek eindelijk van vol is, toch maar een of andere tyd my hele lewe oorneem. En dan gaan jy die ware getuienis sien van wie ek regtig is. En ek praat nie van een of twee, of een oomblik wanneer jy val in swakheid nie. Ek praat, het word dit getuig van jou levensstyl, op die einde van die dag. As ons kyk na Jakobus, die satte Jakobus 2 vers, skryf het een bietje aan, 21 en 22 sê hy, is Abraham ons vader nie die werke geregverdig, toe hy Isaac, sy seun op die altaar geoffer het nie. Sien jy dat die geloof saamwerk met sy werke, en dat die geloof volkome geword het, uit die werke. Matteus 7 vers 21 is ook een prachtige ene. Hy sê vir ons, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my vader wat in die hemel is. So ek is nou baie jammer, op die einde van die dag is een geloof sonder werke dood, maar al wat dit sê, is 'n lewe wat nie getuig saampraat met dit wat my mond getuig nie. Een levensstijl wat nie een bevestiging is van dit wat ek mondelings belei nie, is een dooie geloof en die Here gaan my so kyk en my sê, ken jou nie, gaan weg van my af, want jy het net ongeregtigheid gebring. Jy is nie deel van my verbondsvolk nie, want jy sê een ding, jy is een dubbelhartige man, jy sê een ding, maar jy leef van ander ene. So, nou kyk ons hier, dat ons moet nou geloof hê, maar die beste ding wat ons kan hê, is om geloof te hê in die beloftes van God. Want die belofte is iets wat nog nie waar geword het nie. Dit is nog iets waarop jy hoop in die toekomst. Dit is iets wat jy hoop jy gaan kry. Een belofte is nie soos 'n waarborg nie. Ja, ja. 'N waarborg het jy op witens wat jy kan gaan opwys. 'N belofte is iets wat jy moet glo. Dat jy dit gaan
kry. So, geloof in Gods beloftes. Sommige mense beskou of sien God as 'n hemelse polisieman wat net wil kyk. Wat het jy reg gedoen, wat het jy verkeerd gedoen? Is dit die geval? Is dit die geval wat God met ons doen? Vir die wat verkeerd doen, ja. ek dink want dis daai gewete wat jou aankla of jou sê, luister, sou jy nie op die regte pad nie. Dis snaaks dat iemand wat so sê, is iemand wat met 'n skuldige gewete rondloop. Wat voel die Here wys net heeltyd vir hom op sy sondes. Maar kom ons kyk wat sê die Bybel, Johannes 3 vers 16. In 17. Ja, so ek net sê, want hy het weer op my laat daar. Want dit sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En dan vers 17, waar die ding so bietjie mooier stel, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Dit sê net, die Here wil altyd eers red voordat hy moet veroordeel. Die Here veroordeel nie eerste nie. En ek dink dis waar hierdie ding is. Ek dink nie die Here staan daar as 'n polisieman soos wat ons nou gestel het nie. Hy wil hê soveel as moontlik mense moet deel hê in die ewige lewe, deel hê in die belofte wat hy gemaak het. Maar op die einde van die dag maak ons maar die keuse om teen dit te draai of ons maak die keuse om nie daai lewenstyl te lewe nie. Waar op die, as ek sê die Here, wat hy sê, hy het nie gekom om te veroordeel nie, maar hy het gekom om te red. Ja. Maar is dit dan nou moeilik as ons kyk na hierdie dinge, is dit moeilik om God te volg? Is dit moeilik om in God te glo soos Abraham? Wat dink jy? Matteus 11 sê vir ons, Matteus 11 vers 28 en 29 sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee, neem julle juk op my, en leer van my. Daar staan nie, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal besluit of ek julle rus sal gee. Ek sal julle rus gee. En ek dink, dis waar weer eens die konsep van die verbond van die Here is gebaseer op liefde. Ja. Jy weet, ek en my manne, toe ons kinders, ons oudste kinders uit die huis uit gaan, en ons het nou alweer twee wat op pad is om uit die huis uit te gaan. Vir elke kind wanneer ons hulle die dag by daai universiteit gaan aflaai, of ons gaan laai vir hulle nou by die woonstelletjie af, of waar hulle nou gaan, wanneer hulle nou hulle lewe begin, die laaste ding wat ons vir hulle sê is, my kind, onthou nou net een ding, jou ma en jou pa se huis is altyd jou huis. As jy vir ons nodig het, kom jy huis toe. Is dit nie maar vir die Here ook toe nie? Die Here kom tog na ons toe, en dit is sy verbond. Jou pa se huis is jou huis. Amen. En as jy vir my nodig het, as ek hier kom jy huis toe. Dis waar jy jou hulp kom soek. Want ek sal vir jou die rus gee. Alles wat jy nodig het is hier. So hoe, as jy dit verstaan, daardie belofte en die verbond verstaan, hoekom sal jy hom sien as 'n polisieman wat net staan en wonder wie hy nou kan afskiet en vir wie hy nou kan straf op een of ander manier. Dis omdat ons nie die Here se liefde verstaan nie. En ek sê, dis nie die liefdevolle God wat ek dien, as ek dink hy maak so nie. Precies. Ja, net om te kyk waar ek verkeerd gaan nie. Maar die teks bring uit en sê, kom na my toe. Kom. Almal wat? Vermoeid. Met ander woorde, dit beteken nie as ons die Here gaan volg. Daar gaan ons pad vol maanskyn en rose wees. Daar sal vermoeidnis wees, daar sal laste wees. Maar ons moet na hom toe kom. En dan eindig hy natuurlik met die volgende vers. En hy sê daar, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Klink dit nou soos 'n polisieman? Hy sê vir jou, dit klink vir my soos 'n pappa wat vreeslik omgee vir sy kinders. As jy my volg, as jy my glo, is dit nie moeilik nie. Ja. Jy moet net in my glo. Ek doen alles vir jou. Al wat jy doen is, volg dan net in die paar goedjies wat ek vir jou sê, en daar's nie 'n probleem nie. Kykers, ek wil vir julle ook vra om seker te maak. Daar het ek 'n paar teksverse opgesit vir julle om by die huis 'n bietjie te gaan deurlees. Dit is beloftes uit God se woord. Beloftes wat ons in ons elke dag se lewe vir onsself kan aanneem. Beloftes wat ons kan sê, maar as ek die dag swaar kry, dan het die Here vir my 'n belofte. As ek nie weet wat gaan in my toekoms aan nie, gaan dit alles swaar. Wat sê Jeremia 29:11? Wat kan die Here vir my doen? En ons wil tog vir julle vra om julle lewens so in te rig, om te kan lei, jou lewe so te kan lei,
dat jy altyd op God kan vertrou, dat die las wat jy het in die lewe lig sal word wanneer jy na Christus toe gaan. Ons sê vir julle baie dankie dat julle weer eens saam met ons was. Onthou weer eens om die subscribe knoppie te druk en ons ook te like. Los ook vir ons 'n boodskap daar. Ons is bly julle is saam met ons. Maar voor ons vir julle totsiens gaan sê, gaan ek vir Peer vra of ons net af te sluit met gebed. Kom ons sluit die oop. Dankie liewe Heer dat ons hier by mekaar kan gewees het om uit U woord te bestudeer. Heer, ek bid dat U ons sal lei wanneer ons hierdie belangrike besluite gaan maak om volgens U wil te lewe. Heer, ek bid dat U die Heilige Gees sal stuur om ons te kan verander, om hierdie harte van klip uit te haal en vir ons U sagte harte te gee. Heer, dankie dat U ons vrygekoop het en dankie dat U die verlossingsplan vir ons so mooi en duidelik uit die Bybel gewys het. Heer, ons bid hierdie dinge nie wat ons het verdien nie, maar net in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Thank you.